Baie welkom by vanoggend se diens. Ons het laaste gepreek het ons klaar gemaak met die saligsprekinge. So hierdie week begin ons met 'n reeks oor die sondeval. En so blaai saam met my in die woord van die Here. Genesis 3. Nou as jy nie weet wat Genesis is, dan wat sê jy oor dit? ek wou gesê gesit langs 'n Christen. Maar daar sê albei vir ons is op bladsy 204 wat hoogs onwaarskynlik is. Genesis 3 vanaf vers 1, ons gaan net lees tot en met vers 6. En ons gaan so 'n paar weke gaan ons selfs oor Genesis 3 die sondeval. Terwyl almal so blaai, onthou asseblief na afloop van die diens ons inligting sessie. Dan gaan ons as gemeente net saam gesels met die ABKSA. Goed, ek lees voor. Die slang was listiger as al die wilde diere wat deur die Here God gemaak is. En het vir die vrou gevra: het God werklik gesê julle mag van geen boom in die tuin eet nie? Die vrou het die slang geantwoord: ons mag eet van die vrugte van die bome in die tuin. God het net gesê, ons mag nie eet van die vrugte van die boom in die middel van die tuin nie. En ons mag dit nie aanraak nie, want dan sterf ons. Toe sê die slang vir die vrou: julle sal beslis nie sterf nie, maar God weet dat julle oë sal oopgaan die dag as julle van daardie boom eet, en dan sal julle soos God wees, deurdat julle alles kan ken. Toe besef die vrou dat die boom se vrugte goed is om te eet, en mooi om na te kyk, en begeerlik, omdat dit kennis kan gee. En sy het van sy vrugte gepluk en geëet. Sy het ook vir haar man by haar gegee, en hy het geëet. Net tot sover, kom ons maak die oor toe, dan bid ons net saam. Here, ons is so dankbaar vanoggend om vandag weer hier te kan wees in u tasbare teenwoordigheid. Here, ons is dankbaar vir die reën wat u daar buite laat val, en vir die reën wat u al gestuur het, en ons eer u daarvoor, Here. En ons besef opnuut, Here, dat u is werklik die skepper van hemel en aarde, en dat u in beheer is, Here, selfs die natuur is u gehoorsaam. En ons kom vanoggend as u kerk, Here, dat ons vir u wil kom groot maak, ons wil u lof besing, want Here, soos ons gereeld bid, daar is niemand soos u nie, daar is nie 'n naam bo u naam nie. Ons bid ook vir hulle wat nie hier is nie, vir hulle wat op reis is. Ons bid, Here, dat u vir hulle sal veilig terugbring. Maar vir ons wat hier is, Here, waar die woord sy loop gaan neem, dat het asseblief op vrugbare grond sal val. Maar ook nie net hier nie, Here, oral in ons land, in die wêreld, Here, dat mense sal hoor verlossing in Jesus Christus alleen. Here, u woord sê vir ons dat uit u, deur u en tot u is alle dinge. En ons as u kerk, Here, ons glo onwrikbaar daarin. Dankie vir u genade wat meer as genoeg is. In Jesus naam bid ons dit. Amen. So die eerste punt wat ons vanoggend gaan kyk is die slang. Nou dit interessant. Wat se slang is daai? Wie van julle weet? Dis 'n pofadder. Ja, dis presies my foto van my skoolma nie. Dis 'n pofadder. Nou, in die Bybel word baie gepraat van die slang. Nou, ek dink ons moet eers baie duidelik maak, veral hierso, wie is die slang nou eintlik? Ons almal het 'n halwe idee, maar ons moet seker wees wat die woord van die Here sê, want dis ons bron. So ek wil 'n paar gedeeltes vir julle lees, 'n paar verse wat vir ons bewys dat die slang is die duiwel. So die duiwel het vir Eva verlei. Openbaring 12 vers 9. Want die groot raad, die slang van ouds, wat die duiwel en die Satan genoem word, en wat die hele wêreld verlei, is uit die hemel uitgegooi. Hy is op die aarde gegooi, sy engele saam met hom. Dan Matteus 13 vers 19. Die bose kom by elkeen wat die woord van die koninkryk hoor, maar dit nie verstaan nie, en vat dan weg wat in sy hart gesaai is. Dit is hy wie daar op die pad gesaai het. So weer 'n keer kom Matteus en sê die bose
is die duiwel. Johannes hoofstuk 12 vers 31. Nou kom die oordeel oor hierdie wêreld. Nou sal die owerste van hierdie wêreld uitgegooi word buite toe. Weer 'n keer 'n verwysing na die duiwel. En ons laaste vers 2 Korintiërs 4 vers 4. Hulle is die ongelowiges, wie se verstand deur die god van hierdie wêreld verblind is, sodat hulle die lig van die evangelie nie kan sien nie. Dit is die evangelie van die heerlikheid van Christus wat die deel van God is. So nou kom Paulus en praat van die god van hierdie wêreld, is die duiwel. So Genesis hier waar gepraat word die slang, dis die duiwel. Dis baie belangrik om dit te erken, want daar's leraars wat sê dat die duiwel bestaan nie regtig nie, die duiwel is 'n mite. Maar ons as kinders van God, ons glo wat die woord van God ons glo, want ons glo in die onfeilbaarheid van die woord, dat die woord is werklik die waarheid. Bring ons by die volgende punt, die slang se listigheid. En dan lees ons Genesis 3 vers 1. Die slang was listiger as al die wilde diere wat deur die Here God gemaak is, en het vir die vrou gevra, het God werklik gesê, julle mag van geen boom in die tuin eet nie. So hier kan mens baie duidelik sien dat die duiwel kom, en hy kom nie met leuns en met 'n direkte aanval op Eva nie. Hy kom baie subtiel, hy's baie slinks. Want hy kom vra vir haar, hoor hierso, Here God regtig gesê, julle mag van geen bome eet nie. Nou let baie mooi op. As mens Genesis 2 vers 17 lees, dan het die Here God gesê, daar's een boom waarvan julle nie mag eet nie. Wie kan onthou wat was daai boom se naam? Die boom van kennis van goed en van kwaad. Julle mag van daai boom nie eet nie, want as julle van hom eet, sal julle versekerlik sterf. Sê, hier kom die duiwel en hy sê, hoor hierso, het God gesê, julle mag van geen bome eet nie. So hier kom die duiwel en hy verdraai so half die Bybel. Hy verdraai dit wat God gesê het en ons sien dit, dit is hoe die duiwel werk. Hy kom baie subtiel, hy's baie slinks en hy werk in vandag se tyd nog steeds so. Baie mense dink die duiwel kom elke keer, kom hy met 'n sterk aanslag, ja hy doen, maar nie elke keer nie. Die duiwel is die een wat ons versoek. Die Bybel is duidelik daaroor. Hy is wat ons verlei. Hy wil hê dat ons as kinders van die Here, dat ons die pad sal byster raak. Hy wil hê, hy kom met leuns, want hy weet as hy leuns bring, dan veroorsaak hy twyfel. 2 Korintiërs 11 vers 3 sê Paulus die volgende. Maar ek is bang dat julle gedagtes weggelei sal word van die onverdeelde en suiwere toewyding aan Christus. Net soos Eva verlei is deur die listigheid van die slang. So Paulus skryf hier vir die kerk. Hy sê, hoorie, so ek is bang dat julle gedagtes weggelei sal word, net soos wat Eva verlei was deur die slang. So met ander woorde, die boodskap is duidelik, ons moet weet dat die duiwel bestaan werklik en daar is 'n stryd. Efesiërs 6 sê vir ons baie duidelik dat die stryd nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose magte in die lig. So die duiwel kom, hy kom met versoekings en hy kom baie subtiel. En hy verdraai die woord van die Here. Hy maak dit so amper asof dit amper reg klink. Want hy sê vir Eva, die Here het regtig gesê julle mag van niks bome eet nie. Want dis nie wat die Here gesê het nie. So hy verdraai so 'n bietjie dat dit nie so sleg klink nie. Hy maak dit so amper half aanloklik. Maar genadiglik het Eva hierso te hou sy nog kop. En sy antwoord toe sê nee, ons mag van al die bome eet. Daar's net een boom wat ons nie mag van eet nie, want as ons van hom eet, dan gaan ons sterf. Maar ek wil dit beklemtoon en dis belangrik om dit te onthou. Die duiwel se taktiek is nie elke keer dat hy met 'n direkte aanval kom dat ek en jy in sondes sal verval. Hy slinks. Hy is die vader van die leuns, sê die Bybel vir ons. Daar's niks goeds in die duiwel nie. En toe ek hierdie nou sê, dink ek nou aan baie jare terug vertel hy ook weer, ek kan onthou wie dit was nie. Hy sê hy doen huisbesoek by hierdie ou tannie en hy sê tannie, daar's niks goeds in die duiwel nie. Dis jy nie doen nie. Daar's om een goeie ding in die duiwel. En hy wonder wat was dit? Sy sê nee, hy's dan ten minste nie lui nie. So dis miskien al 'n goeie ding wat daar aan die duiwel is. Maar ons moet weet die duiwel is 'n werklikheid. Hy los ons nie uit. As jy waarlik gered is, dan sal jy weet waarvan ek praat. Dan is jy bewus van hierdie stryd.
En dis nie 'n nuwe ding nie, ons lees nou van Genesis af, kom dit al gewees. En dis 'n voortdurende stryd. Dis nie 'n stryd wat vir 3 maande aanhou, of vir 6 maande, of vir 3 jaar, en dan sê die duiwel, hoor ek is nou moeg om hierdie persoon, nee. Die stryd is teen elke kind van God. En dit hou ewigdurend aan, tot ons dag by die Here is. En ongelukkig is die waarheid ook, baie keer staan die duiwel vir ons bloedneus. Maar ons staan op, want ons weet die Here help vir ons, en hy vergewe vir ons. Johannes 8 vers 44. Julle is kinders van die duiwel, hy is julle vader, en julle wil doen wat julle vader wil hê julle moet doen. Hy was van die begin af 'n moordenaar, en hy staan nie aan die kant van die waarheid nie, omdat daar geen waarheid in hom is nie. Wanneer hy leertaal praat, is dit volgens sy aard, want hy is 'n leenaar en die vader van die leuen. So Johannes maak dit baie duidelik, daar is regtig niks goeds aan die duiwel nie. Die duiwel is boos, hy haat God, hy is teen God. Alles wat vir God staan, die duiwel staan die teenoorgestelde. So jy moet weet, die dag as die Here aanneem as verlosser en saligmaker, het jy ook 'n vyand, en dis die duiwel. Efesiërs 6 vers 11, dieselfde Paulus, trek die volle wapenrusting aan van wat God julle gee, sodat julle op 'n pos kan bly. Hoekom? Ondanks die listige aanslag van die duiwel. So met ander woorde, die duiwel se aanslag is altyd listig. Hy het altyd 'n agenda. Hy wil altyd verwoesting saai. Die Bybel sê hy is die een wat gekom het om te steel, om te slag en om te verwoes. Hy sê ook hy loop rond soos 'n brullende leeu. Hy soek die om te verslind. Dis wie die duiwel is. Maar ons weet ook later aan, nou punt op 1, hy sê vir Eva, hy het God regtig gesê. So met ander woorde, hy verdraai die Bybel. Maar dan gaan hy verder. So hy bevraagteken dit wat God gesê het. Want hy sê, hoor hierso, die Here het regtig gesê julle gaan doodgaan. Die Here het regtig gesê. So met ander woorde, die duiwel kom, en ons weet sy taktiek het nie verander nie. Hy doen dit vandag nog steeds. Die duiwel erken nie die gesag van die skrif nie. In vandag se tyd nog steeds word die skrif nie erken as die hoogste gesag nie. Die skrif, die Bybel, word nog steeds erken as feilbaar. As baie Christene, as baie predikante, wat dieselfde gesindheid het, wat die waarheid van die Bybel verdraai, wat die leuen vertel, om te sê dat die Bybel is nie akkuraat nie, die Bybel is feilbaar. En hier kom die duiwel en hy doen presies dieselfde ding. Hy vra dit vir Eva. Ons lees in Psalm 119 vers 160. Op u woord kan 'n mens hom geheel en al verlaat. Al die bepalings is regverdig, hulle staan vas. So met ander woorde, al wat die duiwel wil hê is, hy wil hê jy moet twyfel. Hy wil hê die kinders van die Here moet twyfel. Hy kom met leuns, want hy weet as jy twyfel, dan het hy vir jou wat jy wil hê. Want die oomblik as jy twyfel, dan beweeg jy weg van die Here af. Dan begin jy vra. Hoorie, maar as dit regtig so, is die Bybel regtig waar? En ons sien dit in vandag se tyd. Mense het meer vrae oor die Bybel as wat daar ooit was. En as ek bedoel vrae, dan bedoel ek vrae wat teen die Bybel is. Is die Bybel akkuraat? Is die Bybel nie net geskryf vir die mense in daardie tyd nie? Is die Bybel dan nie net 'n kultuurboek nie? Al hierdie vrae gebeur in vandag se tyd. En al hierdie vrae is absoluut nie die waarheid nie. Want dis wat die bose doen, hy verdraai die waarheid, want hy is die vader van die leuen. En mense eer ongelukkig gesoek hoekom. Hulle glo dit baie vinnig. So ek wil eintlik dink sê, die oomblik as die duiwel by jou kom, soos hy met Eva gemaak het en so half die gedagte by jou kom, maar het die Here regtig dit gesê? En jy weet wat die Bybel sê, dan moet jou antwoord wees, ja, die Here het dit gesê. Dan moet jy vas staan op die woord van God. Want die woord van God, glo ons, is die waarheid. Is skerper as 'n tweesnydige swaard. Ons glo wrikbaar in die woord van God. Wat onthou wat interessant is, dieselfde duiwel. Toe Jesus weg was in die woestyn, die duiwel hom versoek. En weet jy hoe die duiwel hom versoek?
Hy het hom versoek met die woord van God. Die duiwel het gesê, daar staan geskrywe, maar die Here God het geantwoord gesê, ja, maar daar staan ook geskrywe. So die duiwel ken die Bybel baie goed. Hy weet dit, en dis hoekom hy so goed is daarin, om die Bybel te verdraai, dat het amper soos die waarheid klink. So weer 'n keer, maak nie saak waar jy hoor nie, wie preek nie, meer dit aan die skrif. Want mense kan die woord verdraai, want dis hoe die bose werk. Genesis 3 vers 4 en 5. Toe sê die slang vir die vrou, julle sal beslis nie sterf nie. Want God weet dat julle oë sal oopgaan die dag as julle van daardie boom eet, en dan sal julle soos God wees, deurdat julle alles kan ken. So met ander woorde, Eva was in die begin staan sy sterk en sy sê nee, ons mag net van een boom eet nie. En as ons van daai boom eet, gaan ons doodgaan. Toe kom die duiwel agter nee, maar ek moet nou taktiek verander. En hy kom en hy verdraai die waarheid. En hy praat alleen en sê maar hoor hierso, julle sal beslis nie sterf nie. So half indirek kom die duiwel en hy sê vir Eva, maar die Here God het vir julle gelieg. Want ek sê vir jou, jy sal nie doodgaan nie. Julle sal wees, die oomblik as julle daai vrug gaan eet, dan gaan julle soos God wees en dan gaan julle alles ken. Jy sien, hy vertel vir haar alleen. En Eva val. Sy trap in hierdie slaggat. Maar die ergste van alles is, nie net Eva nie, maar Adam ook. En die mens wonder, hoekom moet Adam, nou, want die Bybel sê, sy het vir hom gegee en geëet. Nou wil ek dan nie kies sê, enige man wat getrouwd is, weet. Maar as jou vrou vir jou kos gee, en jy eet nie, is jy nie so. Maar oké, dis net 'n grap, is reg jy weet dit nie. So hier kom die duiwel, en hy verdraai weer 'n keer die waarheid. En hy sê vir hom, maar hoor hierso, julle sal nie doodgaan nie. Julle sal nie sterf nie, julle sal soos God wees. So hy kom skep half die illusie, hoor hierso, die Here God wil nie hê dat julle soos hy moet wees nie. Want as julle soos hy is, dan gaan julle so almagtig wees soos hy. Julle gaan alles weet, julle gaan amper gelyk wees aan God. En dit was vir hulle altyd, moes dit aanloklik gewees het. Ek dink vir enige mens sou dit aanloklik gewees het. Om te kon weet, om te dink, hoe jy so, want dan is ek soos God. En daarom moet ons so waaksaam wees vir die wêreld daar buite, want mense het baie slinkse praatjies. En die duiwel gebruik baie keer, gebruik hy mense om die Bybel te verdraai. Die waarheid word verdraai vir die leuen, en die mense glo dit. Nou is die vraag, hoe maak ons nou as kinders van die Here? Hoe maak ons nou met die duiwel? Baie mense sal sê, ons moet die werke van die duiwel bind, ons moet die duiwel bestraf in die naam van Jesus en al hierdie goed. Maar as mens lees in die boek Judas, en ek het dit al genoem in my vorige preke, dan sien ons die aartsengel Michael is in 'n stryd met die duiwel oor die liggaam van Moses. Kan jy onthou wat het die aartsengel Michael vir die duiwel gesê? Hy het gesê, ek bind jou werke. Enige iemand? Ja. Hy sê die sê net bietjie harder as die mense op die video dit hoor. Die Here bestraf jou. Hy het gesê die Here bestraf jou. Hy het nie gesê ek bestraf jou nie. Hy het nie gesê ek bind jou werke nie of ek staan jou teen nie. Hy het gesê die Here bestraf jou. Jy goed, laat my nou dink, omdat jy Dawid en Goliat, dit val my net by. Omdat jy wat het Dawid vir Goliat gesê, ek kom na jou toe in die naam van die Here. En hier kom die aartsengel en hy sê vir die duiwel, die Here sal jou bestraf. Want hy weet daar's krag in die naam van die Here. Die Bybel leer dit vir ons. Die Bybel leer, die duiwels glo ook, maar hulle sidder van angs. Hoekom? Want hulle weet wie God is. Maar die duiwel doen nie. Want die duiwel, hy is 'n brullende leeu. Hy is die vyand van God. Hy is die vader van die leuns en hy sal alles in sy vermoë doen. En hier sien ons. Hier sien ons wat gebeur het as gevolg van Eva se swakheid en Adam ook, het sonde in die wêreld ingekom. Hoekom? Want die duiwel was slinks geweest.
Hy het hulle verlei. In die begin het Eva so half sterk gestaan, maar die tweede keer, toe hy die waarheid verdraai, en van sê, maar julle sal nie sterf nie. Julle sal soos God wees. Julle sal alles ken. Toe verander haar gesindheid en sy eet en sonde kom in die wêreld. En ek en jy, ons betaal vandag nog steeds die prys vir dit. So hoe maak ons dit? Hoe maak ons met die duiwel? Het 'n paar dinge. Punt nommer 1. Weet dat die duiwel jou nooit sal uitlos nie. As jy waarlik 'n wedergebore kind van God is, moenie verbaas wees as daar aanvalle op jou gaan wees nie. Geestelike aanvalle nie. Ons lees uit 1 Petrus 4 vers 12, gaan lees dit bietjie self. Ek het dit juist nie hier opgesit nie. Tweede ene, verafskuw wat sleg is, hou aan vas wat goed is. Dit wat sleg is, dit wat van die duiwel afkom, moet ons verafskuw. Ons kan nie goed praat wat die wêreld goed praat nie. Ons kan nie gelykvormig met die wêreld wees nie. Romeine 12 vers 1 en 2 sê, ons moenie aan hierdie wêreld gelykvormig word nie. Ons kan nie. Want hy wat 'n vriend van die wêreld wil wees, is 'n vyand van God. Dis Romeine 12 vers 9. Romeine 12 vers 21, oorwin die kwaad deur die goeie. Doen wat die Here wil hê ons moet doen. Doen wat reg is, wees gehoorsaam aan die Here. Al kom die versoekings. Staan vas aan die Here Jesus. Hou vas aan die Here, hou vas aan sy woord. Bera sy woord in jou hart dat jy nie teen hom sal sondig nie. Jakobus 4 vers 7. Weerstaan die duiwel. Eindelik sê die vers, onderwerp jou aan God. Weerstaan die duiwel en hy sal van jou wegvlug. Maar ek wil net hierdie ding beklemtoon. Want baie mense draai hierdie vers van, hy sê ek mag die duiwel se werke bind en ek het mag oor die duiwel. Die Here Jesus Christus het mag oor die duiwel. Ons kan hom weerstaan. Ons kan dit doen. Maar as dit so maklik was om die werke van die duiwel te bind, dan as ek ons nou een keer gebind het, dan is hy ons gebind. Hoekom nie los dan? Maar die stryd is voortdurend. Die duiwel los ons nooit uit nie. Die laaste ene, Romeine 16 vers 20 sê, en die God van vrede sal die Satan spoedig onder julle voete verbrysel. En Johannes 4 vers 6 sê, groter is hy wat in my is, as hy wat in die wêreld is. Ons moenie vir die duiwel bang wees nie. Daar's 'n verskil tussen versigtig en bang. Toe die Here Jesus sy disippels uitgestuur het onder die mense en het hy gesê, wees so opreg soos duwe, maar so versigtig soos slange. Ons moet versigtig wees vir die duiwel. Dat ons nie dieselfde slag gaan praat as wat Eva gedoen het nie. En ek dink nie een van ons kan sê, ons het nog nooit nie. Want ons doen sonde. En Johannes 1 vers 8 sê, iemand wat sê hy het nie sonde nie, praat nie die waarheid nie. Maar al wat ons moet doen is, hou vas aan die Here. Hou vas aan die Here, dien die Here met oorgawe. En besef maar net hoe groot is die genade van God, dat hy die een is wat ons elke dag deurdra en wat ons beskerm. En dat hy magtiger is as die duiwel. Hy het die duiwel klaar oorwin en die duiwel weet dit baie goed. Kom ons sluit af met gebed. Here Jesus, ons dankie dat U almagtig is. Dat U die soewereine God is. Here, dat U die naam bo elke naam is. En ons besef, Here Jesus, dat ons as mens, Here, ons kan nie sonder U nie, ons deeg nie sonder U nie. Ons is eintlik maar swak en nietig. En ons bid, Here, ons bid vanoggend as U kerk. Ons vra vir U, Here, dat U vir ons sal bystaan. Here, U wat die vermoeides nuwe krag gee. Ons sal bid, Here, dat ons sal weerstand bied teen die duiwel. En Here, dat ons sal staande bly. Dankie vir die wapenrusting wat U vir ons gegee het, wat weerstand bied. En dankie ook, Here Jesus, dat groter is U wat in ons is,
as hy wat in die wêreld is. Dat U die God van vrede, dat U die Satan spoedig onder U voete verbrysel het. Ons eer U as die driemaal heilige, die almagtige God. Die een wat is, wat was en wat weer kom. In Jesus naam bid ons dit. Amen.